Dan die restaurasie vraag wat 'n mens vra is die volgende, en ek dink dis wat jy maar by almal hoor, is moet ek my maat terugneem of nie? Nou, my antwoord eenvoudig is dit, dat as jou maat werklik ernstig is om te bely en te erken, en saam met jou die oorsaak, en die ware oorsaak, nie die hoekom so seer, die hoekom gaan jy nooit altyd weet nie, maar om by die selfontdekking te kom van my eie donkerte en van my menswees, en daar ontdekking te maak, sodat ek as mens kan groei. As daar nie daai gewilligheid is om te werk, om te gaan vir berading, om dit oop te maak, om dit te erken nie, dan wil ek vir jou sê, moet jy baie mooi dink of jy jou maat terugvat, en ek sê dit net terwille van die rekord, Bybels het jy 'n Bybelse mandaat om jou man te skei. Dink julle weet dit, die skrif sê, die enigste rede hoekom ons 'n wettige rede mag hê, om ons maat te skei as gevolg van egbreek en oorspel. So jy mag en kan voor God, as jy sou wou, skei. Jy mag. En sê, ek sien die kans nie, en die Here gaan dit nie teen jou hou nie, jy gaan nie minder punte by die Here kry, en dis meer daarvoor nie. Ek dink iets wat vir my, ek moet dit net sê, iets in Vredendal wat my, vandat ek in Vredendal begin werk het, en met mense begin werk het hier, maar ek het dit nog nooit so beleef as hier nie. En is dat, ek praat van regtig uit 10 gevalle uit wat ek gehanteer het, is dit vir my verstommend, hoeveel van die vrouens by hulle mans bly, en hulle mans wys geen belydenis, geen erkenning, geen draai, inteendeel hulle mans is nog meer gemeen, nog meer hard. Ek het 'n geval gehad waar 'n vrou, 'n man, 'n buiteegtelike verhouding met 'n jong meisie gehad het, haar swanger gehad het, by haar kind het, en dan sy haar man met die kind en alles nog saam terugvat, en nog steeds dit wil probeer werk, en dan sê ek, die Here help my, ek kan dit nie verstaan nie. Ek is baie eerlik, en wat ek net kan verstaan is dat die sosio-ekonomiese druk, die geld, die sekuriteit van 'n huis, die sekuriteit van voorgesorg wees, ek weet nie of dit is nie, maar dit is vir my net absoluut skokwekkend dat hoeveel vrouens bereid is om vir tweede beste te settle en hulle self in daai situasie te sit. Nog 'n vraag wat baie mense sal vra, as ek my maat terugneem, sal ek hom of haar kan vergewe? Ja, jy sal kan, maar alleenlik as die volle proses van vergifnis en belydenis gevolg is. Vergifnis is moontlik, en selfs vergifnis as ek bedoel volle vergifnis waar jy by dankbaarheid uitkom, dis vir my die volle proses van vergifnis, is om dan terug te kyk en sê, ek is dankbaar, het was sleg, maar ek is dankbaar dat dit gebeur het, want dit is die positief wat daar uitgekom het. So vergifnis is moontlik, maar alleenlik as die volle pad van belydenis geloop is. Daai van, ek is sorry, very sorry, dit is wat jy sê as jy die vuil goed vergeet het om uit te vat. As ek my maat vergewe het, hoe leer ek weer vertrou? Dit is ook 'n vraag wat baie mense vra, en die antwoord is, jy kan vertrou, maar vertroue moet verdien word. Vertroue is nie soos vergifnis wat net eenvoudig, ek moet vergewe nie. Nee. Vertroue moet verdien word, en dit is eers deur 'n reeks dade en regtig 'n hele reeks stappe en dade wat geneem word, wat vertroue teruggewen word. En dit is moontlik, en ek het gesien in huwelike wat dit wel gewerk het, waar die man of dan aan die vrou volkome weer die maat vertrou. Regtig moontlik, maar weer eens alleenlik as daai restaurasiepad volkome uitgeloop is. Vraag is, wat deel ek met die herinneringe? Dis 'n baie groot vrees, en daar's tegnieke wat ek nie vandag bespreek nie, maar dis tegnieke wat ons gebruik, onder andere een van die tegnieke is theophostics, waar ons letterlik fisies deel met die geheim en die herinnering, die memory, en dan vra ons die Here om sy lig in daai memory te bring, en ons vra die Here vir genesing, en ons sien in pasiënte wat deur dit gaan, dat daar regtig genesing plaasvind. So daar is moontlikheid. Daar's ook sielkundige stappe wat hulle noem van kognitiewe terapie, wat sekere metodes is waarin die kliniese sielkundige persoon sal help om deur sekere stappe in hulle brein te werk, deur sekere goed te werk om met daai herinneringe te deel.
Hoe vergewe ek myself? Deur die geloof. Een van die grootste gevegte is om jouself te kan vergewe. En dis alleen moontlik deur die geloof. Is om te aanvaar en te glo dat die Here jou vergewe. En dit is ook 'n pad wat jy moet uitloop. Weerens is daar ook tegnieke, daar sekere stappe waardeur 'n mens moet gaan om mense te help. Daar sekere tegnieke wat ons ook doen, sekere dinge wat ons doen om mense te help om God se stem weer te hoor. Een van die grootste wonders van vergifnis en om te weet ek is vergewe is om weer God se stem te hoor. Want wat baie keer beleef word is mense wat in 'n buiteegtelike verhouding is, voel hulle hoor nie die stem van die Here nie, hulle voel ver van die Here af, hulle voel nie in verhouding met die Here nie. En soos wat daai verhouding weer met die Here herstel, en hulle weer God se stem hoor, hulle gewete as te ware weer in lyn kom, want hulle gewete is so verkrag en verdraai, dat hulle nie meer in werklikheid, kom ons sê, egte en skoon regte gewete het nie. En sodra daai genesing plaasvind en hulle weer God se stem hoor, dan vind daar ook self vergifnis plaas. Ek moet ook sê, deel van vergifnis is dat daar's iets terapeuties om in die verhouding te groei na 'n plek van vergifnis en te weet, dis hoekom ek dit gedoen het en dis die lig wat ek hier gekry het en soos wat ek myself verstaan en dan die negatief nie meer sien as 'n slagoffer, ek is nou 'n slagoffer, ek het 'n geval en ek is nou jammer nie, maar om te kon groei en te kan sê, dis hoekom ek geval het, dis wat ek nie gedoen het nie wat gemaak het ek geval het, dit is hoe ek myself nou verstaan ensovoorts. Nou daai selfopenbaring om te kan myself sien en te kan uit dit die positief sien, daaruit te kon geleer het, is ook een manier hoe ek myself weer kan vergewe, hoe ek my kop kan optel en vir ander mense in die oë kyk en dan eintlik ook vir ander mense te kan help. Vraag is, gaan ons verhouding ooit weer kan heel wees? Ja. Dit is moontlik. Is dit baie harde werk? Ja. As ek vir jou gaan sê dat dit gaan nie in 'n maand regkom nie. As jy dink dit gaan 3 of 4 beradingssessies wees, as jy dink dit gaan goue huweliksseminar wees wat dit gaan doen, dit gaan regkom, dit is moontlik, maar dit kos baie harde werk en commitment om dit te kan regkry. OK. Die volgende is vir my voorwaardes. Daar's nie vir my sprake van dat daar herstel kan wees as ons nie deur hierdie proses gaan. En ek dink julle het dit nou gehoor en wat ek nou net gesê het, is dat al hierdie goed is moontlik. Daai vrae kan ons elkeen beantwoord, maar daar's 'n sekere proses wat gevolg moet word. En dit is baie eenvoudig. Jy kan nie die brood kry sonder die deeg en die proses wat dit kos om 'n brood te bak. Jy kan ek gaan jou verseker kan help om 'n brood te kry en gaan lekker ruik en lekker smaak en gaan hom geniet, maar dan moet jy die stappe volg. En dan moet jy deur die proses gaan. En ek dink wat in ons vinnige oplossende omgewing waar ons net vinnig wil alles reg kry, is waar ons dit mis, want ons skiep 'n paar stappe en dan wil ons 'n brood hê. En dit werk eenvoudig nie so nie.